So ons laas week begin, weet jy wat, kom ons voor ons begin, kom ons bid net eers al. Here, dankie vir die voorreg om vanavond hier te wees. Vader, ons vra dat jy regtig net wysheid sal bring en insig, Here, en ek bid vir geopende harte, Here. Here, ek bid dat jy my sal gebruik om, Here, jou woord reg oor te dra. Vader, bring revelation, bring vryheid, Vader. En dankie dat ons weet dat jy hier is, Vader, in Jesus' naam. Amen, amen. Okay. Ja, so ons het laas week begin en ons het begin praat oor die thema van hierdie hele kursus is God en goud. En dis 'n finansiële kursus en wat ons probeer doen is ons probeer sien in die gelowiges se lewe hoe werk finansies? Wat is God se idee oor finansies en jy weet hoe werk die finansies dan in die gelowiges se lewe? En ons het dan God se posisie bespreek en ek wil so vinnig 'n recap gee oor dit, maar voor ons daar begin wil ek weer soos laasweek vra. Ek wil so 'n paar minute gou vat en ek wil elkeen vra om die volgende vir jou te doen. Laasweek het ons bietjie na ons belief systems gekyk oor hoe sien jy God se situasie of God se posisie ten opsigte van geld. Hierdie week wil ek vra, hoe sien jy geld? Hoe sien jy geld? Wat is jou beliefs oor geld? As Suid-Afrikaners en miskien Afrikaners het ons baie keer groot geword met goeder soos geld groei nie van bome af nie. Jy weet, so daar word 'n belief in ons harte gekweek oor geld en jy weet en almal van ons doen hierdie goeders baie onskuldig. Daar's nie maliciousness in hierdie boodskappe nie, maar ons word groot met 'n sekere idee van geld. En ek dink dis belangrik om daardie goeders te identifiseer. Want as dit nie oplyn met wat God sê nie, moet ons dit kan vervang met iets anders, 'n nuwe belief. En soos ek laasweek gesê het, beliefs is belangrik ten opsigte van as my belief teenoor staan of nie saamstem met wat God sê nie, gaan my belief altyd swaarder weeg as wat God sê. So is belangrik om te weet wat is my belief system rondom geld. Okay. So wil jy, kan ek vra dat ons net so 'n bietjie musiek speel, dan gaan ek julle so 5 minute gee net rondom geld. Wat is jou beliefs rondom dit? Wat voel jy? Wat ervaar jy wanneer jy dink aan geld? En dan dankie Willie.
vir die van julle wat nog besig is, julle kan rustig aangaan. Baie beliefs oor geld. Okay, so kom ons recap gou wat ons laas week gesê het. So ons het begin en ons het gesê wat is God se posisie. En ons het 'n foundational statement gemaak deur te sê God se idee en God se wil vir ons as mense is om in welvaart te lewe. Okay? En ons het gesê kom ons toets daai konsep. Kom ons toets daai belief. En wat ons gedoen het, ons het teen twee goed gaan meet. Eerstens het ons gegaan en ons het die woord gevat en ons gesê, kom ons meet dit teen die woord. Wat sê die woord? Is hierdie 'n ware begrip? Is die begrip waar dat God wil actually hê dat ons in welvaart moet lewe? En die ander ding wat ons gedoen het, ons het dit gemeet teen die skepping. En ek gaan vinnig daaroor hardloop, maar wat ons basies gesê het, is ons het gesien dat God hierdie aarde geskep het met al hierdie welvaart, al hierdie rykdom, en vir 6000 jaar is ons al besig om hierdie rykdom te ontgin uit die aarde uit, en na 6000 jaar het ons nog steeds nie in die einde gekom nie. En wat is die purpose daar? Wat is die purpose van die rykdom as dit nie is vir die mens nie? Ons weet, dis nie, ook nie altyd hoe God het wil hê nie, maar die idee was dat God ons in beheer van hierdie aarde geplaas het. En die rykdom was bedoel juis vir ons om in welvaart te lewe. En ons het gegaan en dit in die woord gaan meet en ons het gekyk na ons geestelike voorvaders. Ons kyk na Abraham, ons het gekyk na sy nageslagte, ons het gegaan na David, Salomo, en ons het geëindig dan by Jesus. En ons het gesien dat daar is 'n direkte korrelasie tussen verhouding en welvaart. En die oomblik wanneer daar nie verhouding is nie, dan val die ekonomie van either die land of die persoon ook. So daar was 'n baie duidelike korrelasie wat ons kan bevestig. Dit is God se wil. God se wil is verseker dat ons in welvaart lewe. Goed, welvaart is 'n wye konsep. Wat vir my welvaart is dalk nie vir Jan welvaart nie. So maar die idee is dat God wil hê ons moet in oorvloed lewe. Dit is die beginsel. Okay, ons kon dit bewys. Toe het ons gesien, iewers van Salomo tot Jesus het daar 'n groot ding gebeur. Daar was 'n groot wealth transfer gewees. Ewe skielik kom Satan en hy tempt Jesus en hy kan actually sê dat hy nou al die koninkryke en die glorie van die koninkryke besit en dis aan hom gegee. Ek weet nie exactly wat daar gebeur nie, maar dis wat hy sê. En Jesus kom en hy identifiseer hierdie nuwe koninkryk, hierdie alternatiewe koninkryk wat hy noem Mammon. En Jesus noem hierdie alternatiewe koninkryk van die Satan, noem hy the deceitfulness of riches. Dis deceitful, want it promise iets, maar dit kan nie deliver nie. Dit promise dit wat God bied, righteousness, peace and joy, maar dit kan dit nie bied nie. So dis die deceitfulness of riches. En ons sien dat eintlik die geveg nog altyd was, het nie gegaan oor geld nie, het nie gegaan oor goud nie, wat het gegaan het oor is oor ons harte. God het ons harte gesoek en die vyand staan dit teë en wat hy probeer doen is hy probeer ons harte wegtrek van God af. Dis is wat hier gebeur. Geld en goud en al daardie goed, al wat dit was, was 'n pion wat die Satan gebruik het in hierdie motief om ons harte weg te trek. God het nog nooit ooit teenkanting gehad teen goud, teen welvaart, teen iets. Wat hy soek is ons harte. En ons kon sien uit die lewe van Dawid dat maak nie saak waarmee God jou seën nie, solank jou hart en jou oë op hom gerig is, maak dit nie saak hoeveel dit is nie. So ons kon dit sien. En ons kyk toe ook na in Matteus 6 waar Jesus kom en hy sê hier's 'n oplossing vir hierdie probleem van ons van finansies. Ons sien nou dat die vyand het beheer oor geld, dat hy dit gebruik as geld. So ons as Christene, gelowiges, sy volk het geld nodig en hy kom met die oplossing en hy noem die oplossing dan die koninkryk van God. En ons sien dat ek die storie vertel van Jan en die boontjierank, maar net om te illustreer dat die waarde nie noodwendig lê in dit wat ons dink nie, maar dit lê in die koninkryk. Die koninkryk word represent deur hierdie hen wat die goue eiers lê en dit is die ware volle ding. Dit is eintlik wat ons harte moet najaag is die koninkryk, Matteus 6. En ons het ietsie soos dit gedoen. So kom ons begin dan vanaand. Ek het eintlik gesê ek gaan praat oor principles, maar ek wil bietjie verander. Ek dink ons gaan 'n rukkie stil staan by koninkryk.
Die ding is beginsels, sodra ons begin praat oor beginsels, dan begin ons stappe soek. Ons begin stappe soek, die 5-stap plan vir my om my finansies te seën. Hoe wen ek? Ons soek stappe, ons soek 'n proses wat ons kan volg en ek dink wat ons kan sien uit dit wat Jesus doen, is dit is nie, dit gaan nie oor stappe nie. Dit gaan oor verhouding, dit gaan oor iets baie groter as dit. En ons het hiernatoe gekom waar ons gesê het, provision, rand en cent, word gebou op die fundament van koninkryk en righteousness. Kan julle sien wat ek hier gedoen het? Oké. Okay. Is dit wat Jesus gesê het? Dis glad nie wat Jesus gesê het nie. Hierdie is my fout. Dis wat ek gedoen het, maar ek wil vir julle illustreer hoe maklik is dit om die prys hierdie te maak. Hoe maklik gaan ons terug na hierdie plek toe waar ons sê, geld is die myn ding en ons moet hierdie twee goed in plek kry sodat ons hierdie kan kry. Dis nie wat Jesus gesê het nie. Wat Jesus gesê het lyk meer soos hierdie. Hy sê koninkryk en righteousness, die vrug daarvan is voorsiening. En dis 'n massiewe verandering in terme van hoe ons kyk na geld. En daarom sê ek, ek wil nie begin by beginsels nie, want dit is nie die prys nie. Hierdie is die prys. As ons hierdie het, sê Jesus, het ons letterlik al die ander goeders wat ons soek. Hy gee dit by. Hierdie is die prys. Ok? Blaai gou saam met my in julle Bybels na Lukas 18 vers 18 toe. Now a certain ruler asked him, saying, "Good teacher, what shall I do to inherit eternal life?" So Jesus said to him, "Why do you call me good? No one is good. No one is good but one, that is God." Wat 'n vreemde antwoord van Jesus. Dis so 'n vreemde antwoord vir my. Ons almal weet Jesus is goed. Ons almal weet dit en yet kom Jesus en hy sê, "Hoekom noem jy my goed?" Ons sal nou aangaan. You know the commandments. Why do you call me good? You know the commandments. Do not commit adultery. Do not murder. Do not steal. Do not bear false witness. Honor your father and your mother. And the man said, "All these things I have kept from my youth." So when Jesus heard these things, he said to him, "You still lack one thing." Laat my baie dink aan die storie van Martha en Maria. The one thing. You still lack one thing. Sell all that you have and distribute to the poor, and you will have treasure in heaven, and come and follow me. But when the man heard this, he became very sorrowful, for he was very rich. And when Jesus saw that he became very sorrowful, he said, "How hard is it for those who have riches to enter the kingdom of God? For it is easier for a camel to go through the eye of a needle than for a rich man to enter the kingdom of God." And those who heard it said, "Who then can be saved?" But Jesus said, "The things that are impossible with men are possible with God." Hier is exactly wat die jong man probeer doen het. Sy hele doelwit was hierdie. Wat hy wou gehad het is, wat moet ek doen sodat ek hierdie kan hê? En dis a fascinating stukkie, want die manier waarop Jesus hom antwoord is, dis rarig net fascinating. Wanneer hy vra oor die commandments, dan sê Jesus vir hom, hy antwoord hom en hy noem vir hom 5 commandments. Ons allemaal weet, daar's 10 commandments. Jesus weet, daar's 10 commandments, hy het die commandments geskryf. Hy weet hoe dit werk, maar hy noem vir hom 5. En ek dink wat Jesus probeer doen is, hy probeer vir hom iets sê, sonder om actually vir hom iets te sê. En hierdie is wat hy nie vir hom sê nie. Die eerste 4 commandments, iewers in die Bybel, Nuwe Testament, sê Jesus, die wet word in hierdie 2 goed opgevang. Jy moet die Here jou God lief hê met jou hele hart, jou hele siel, en alles wat in jou is,
En die tweede is gelyk aan dit, jy moet jou naaste lief hê. Daai eerste wet is basies die vier eerste gebooie. Hoe sê ek dit nou? Sê ek dit nou reg? Die eerste vier gebooie. God, alles wat te doen het met God is opgevang in die eerste vier gebooie. Kom, ek lees het vir julle. You must have no other gods before me. Don't have any molten images before me. Do not take the name of the Lord in vain and remember the Sabbath. So daai vier eerste wette is die goed wat Jesus nie vir hom sê nie. So Jesus praat met hierdie man en hy sê eintlik vir hom, luister, jy het 'n probleem hier. Jy noem my goed, maar jy weet nie eens wie ek is nie. Jy weet nie wie my Vader is nie en jy kom en jy noem my goed. As jy my Vader geken het, sou hierdie nie vir jou 'n probleem gewees het nie. As jy geweet het dat my Vader goed is, sou jy nooit 'n probleem gehad het met dit nie. Die laaste ding wat hy vir hom sê nie is die laaste verbod is moenie begeer nie. En dis die ander ding wat Jesus nie vir hom sê nie. So hierdie jong man se hele hart was hier gewees. Hy wou iets gehad het, hy wou hierdie in plek gebring het, hy het iets in sy hart gedesire, hy het iets gesoek, maar dis wat hy eintlik wou gehad het. Hy wou net iets gehad het wat hierdie ding vir homself kan plek kan hou. Okay. So wat is die kingdom? Wat is die kingdom? As die kingdom dan, as geld die vermoë het, om ons uit die kingdom te hou, wat is die kingdom? Want duidelik is, kan ons sien uit dit wat Jesus teach, meer as 120 keer kom hierdie woord kingdom in die Nuwe Testament voor. En as ek praat van Nuwe Testament, is in die Gospels. Matteus, Markus, Lukas, Johannes, 120 keer praat Jesus van the kingdom of God. So sekerlik moet dit baie gewig dra. So wat is die kingdom? Ek wil dit amper so verduidelik. Kom ons sien wat is kingdom nie. So, die eerste ding wat kingdom nie is nie, kingdom is nie 'n plek nie. Kingdom of God is nie 'n plek nie. Wanneer Jesus bid en hy leer sy disippels bid, sê hy, ons Vader wat in die hemel is, laat u naam geheilig word. U koninkryk kom, soos dit is in die hemel, so ook op die aarde. So hy distansieer koninkryk van hemel en aarde. Dit is nie die hemel nie. Hoor wat sê hy hierso in Lukas 17 vers 20 tot 21. Now when he was asked by the Pharisees when the kingdom of God would come, he answered them and said, the kingdom of God does not come with observation, nor will they say, see here or see there, for indeed the kingdom of God is within you. Okay? So die koninkryk van God is nie 'n plek nie. Koninkryk van God is in ons. Kom ons lees verder. 1 Korintiërs 4 vers 20. Paulus sê, for the kingdom of God is not of word, but of power. So die kingdom van God is nie 'n teaching nie. Dis nie iets wat ek vir jou kan sê, dit het power, dit het doen met, dis 'n ervaring wat ons moet hê. 1 Korintiërs 6 vers 9. Do you not know that the unrighteous will not inherit the kingdom of God? Romeine 14 vers 17 kom Paul en hy sê hierdie, for the kingdom of God is not eating and drinking, but righteousness, peace and joy in the Holy Spirit. En dit is dalk so 'n bietjie uit konteks gehaal, maar wat hy eintlik hier sê is, die koninkryk is nie 'n fisiese ervaring nie. Die koninkryk is righteousness, peace and joy. So wat is righteousness, wat is peace and joy? Peace and joy is 'n emosie. Dis 'n emosie. En as ons kyk hoe Jesus hierdie tema die eerste keer gepresent het, sê hy, ons dis in Matteus 6 waar hy praat van, hy sê moenie worry oor wat jy gaan aantrek, moenie bekommerd wees oor wat jy gaan aantrek nie, die kingdom. So hy positioneer worry teenoor die kingdom. Wat is worry? Worry is 'n emosie. Okay? So ek wil dit amper so verduidelik. Die koninkryk van God, laat ek dit andersom sê. Wat geregtigheid is vir die gees van die mens.
Dit is wat koninkryk van God is vir die siel van die mens. So geregtigheid het die ability om die gees van die mens nie te maak. Die koninkryk van God het die ability om die siel van die mens, ons intellek, ons wil en ons emosies, die koninkryk van God het die ability om die siel van die mens nie te maak. So dis 'n manier van dink, dis 'n denkwyse. Die koninkryk van God is nie 'n plek nie, dis nie iets wat ons doen nie, dis 'n denkwyse, dis die ability wat God vir ons gegee het om nou sy gedagtes te dra. We have the mind of Christ. Ons dink nou soos God dink, ons praat nou soos God praat, ons kan dink en na die lewe kyk exactly hoe God daarna kyk. Kom ek lees vir julle hierdie. Die koninkryk realm, die koninkryk is die realm wat die realiteit van God aan ons gee. Ek wil net weer lees. Die koninkryk is die realm, die realiteit van God wat hy aan ons gee. Ek gaan 'n bietjie hier hang want ek kan sien ons sukkel om hierdie konsep te vang. Die koninkryk van God is die vermoë wat God ons gee het om deur die persepsie van wat ons sien as werklikheid te breek om die realiteit van sy werklikheid te lewe. Begin dit 'n bietjie sin maak? So ons lewe nie meer in my realiteit nie. Dit wat ek sien, wat die wêreld vir my present as 'n realiteit, dit is nie meer my realiteit nie. Ek het die ability, die vermoë om nou dit wat God sien te sien in my lewe. Dis die vermoë om te dink hoe God dink. Dis die vermoë om te sien hoe God sien, te glo wat God glo. Dis God se plan vir ons om in oorwinning te lewe. Dis die gewaarwording van wie ons is en dan ook die ability om in dit te loop. In hierdie lewe word ons beperk deur dit wat ons sien, maar in die koninkryk van God word ons beperk deur dit wat ons kan glo. So wat Jesus hier kom doen het, is hy het hierdie nuwe konsep aan mense kom sê en hy wil ons vrymaak van die onderdrukking van eksterne faktore en hy sê die koninkryk is in ons en hy gee ons die ability om sy eienskappe te express in hierdie wêreld. Lees gou saam met my Romeine 12. Wag gou saam met my Romeine 12 vers 2. So koninkryk is die ability om in beheer te wees van my binnewereld. Romeine 12 vers 2, and do not be conformed to this world, but be transformed by the renewing of your mind, that you may prove what is the good and acceptable and perfect will of God. Dit is kingdom. Kingdom is om exactly God se mind te dra. So maak nie saak waar ek beweeg en waarmee ek gekonfronteer word nie. Ek dra God se mind. Ek sien wat hy sien. Ek het die ability om deur my realiteit te breek en ek sien die possibility sodat hy dit sien. Ek is nie meer limited in terme van my realiteit nie. Julle hoef nie saam met my te blaai nie, maar ek gaan vinnig na 'n paar verse gaan. Die volgende een is Hebreërs 10 vers 16 en 17. En dit sê, this is the covenant that I will make with them after those days, says the Lord. I will put my laws into their hearts and in their minds. I will write them. Then he adds, their sins and their lawless deeds I will remember no more. God kom en hy skryf sy hart op ons hart. Hy skryf sy wil in ons gedagtes. Ons dink soos hy. Ons hoef nie meer gelei te word deur iets ekstern nie, want dit wat hy hoe hy ons wil lei en dit wat waartoe ons wil vat is nou binne in ons. Hy skryf dit op ons gedagtes en hy skryf dit op ons harte. Die ironie is ek dink dit is exactly God se plan nog altyd gewees. Ek dink dit is exactly wat God van die skepingsoomblik af wou gehad dat mense in hierdie realiteit moet lewe waar ons nie onderdruk word deur ons eie conscious nie, ons eie gewaarwording nie, maar dat ons kan lewe uit dit wat hy sê. Die probleem is God moet op ons harte skryf. En al hoe op ons harte kan skryf is ons sagte harte het. En partykeer is ons harte hard en hy het nodig om 'n law op 'n kliptafel te kan skryf
sodat hy sy wil met ons kan kommunikeer. Ons kyk baie keer na dit en ons dink dit is 'n oppressive ding. Ek dink dis glad nie wat dit was nie. Ek dink dit was God se ability of God se need om ons consciousness, ons gedagtegang nie te maak. Dit wat hy in ons gees wou doen, dit is exactly wat hy in ons gedagtegang wou doen. Hy wil ons gedagtegang nie maak sodat ons dink soos wat hy dink. Psalm 1 vers 1-3. Blessed is the man who walks not in the counsel of the ungodly, nor stands in the path of sinners, nor sits in the seat of the scornful, but his delight is in the law of the Lord, and his law he meditates day and night. He shall be like a tree planted by the rivers of water, that bring forth its fruit in its season, whose leaf also shall not wither, and with whatever he does shall prosper. Joshua 1 vers 7-9. Only be strong and very courageous, that you may observe to do according to all the law which Moses my servant have commanded you. Do not turn from it from the right or to the left, that you may prosper wherever you go. This book of the law shall not depart from your mouth, but you shall meditate in it day and night, that you may observe to do according to all that is written in it. For then you will make your way prosperous, and then you will have good success. Jeremiah 17 vers 7-10. Blessed is the man who trusts in the Lord, and whose hope is in the Lord. For he shall be like a tree planted by the waters, which spreads out its roots by the river, and will not fear when heat comes. But its leaves will be green, and will not be anxious in the year of drought. Kan jy dit hoor? And will not fear when heat comes, and will not be anxious in the year of drought, nor will it cease from yielding fruit. The heart is deceitful above all things and desperately wicked. Who can know it? I, the Lord, search the heart. I test the mind, even to give every man according to his ways. Die koninkryk is as jou gedagtes gevul word met God se realiteit en sy realiteit word jou realiteit. Hier is so belangrike konsep. Ek dink na die reddingsboodskap mag hierdie dalk sekerlik een van die belangrikste konsepte wees wat ons ooit kan leer uit die woord uit. God se koninkryk nou in ons. Hy is nou in ons. Ons kyk deur hom. Hy gee ons die ability. Dis hoekom die wêreldse maniere nie of se, wat aangaan in die wêreld ons nie regtig hoef te oppres nie. Want die koninkryk is binne in ons. Hy gee ons victory van binne af buitentoe. Dis juist die koninkryk wat gemaak het dat iemand soos Abraham gaan en hy trek in 'n land in sonder dat hy weet waartoe hy gaan, want hy glo God. Hy weier om enigiets te aanvaar wat in terme van rykdom van die koning van Sodom, net sodat hy kan sê God het hom ryk gemaak. Dis wat Moses gedoen het toe hy voor die Rooi See gestaan het. God se realiteit het sy realiteit geraak. Daarom het die Rooi See oopgegaan. Dis koninkryk. Dis Joshua wat voor die mure van Jeriko staan. God se realiteit word Joshua se realiteit en die mure val. So is dit met Dawid. Hy sê al gaan ek deur die dal van doodskade weer, ek sal geen onheil vrees nie. God se realiteit word sy realiteit. Dit is wat koninkryk is. En dit is wat Jesus hier vir ons probeer doen. Hy leer ons dat hy gee vir ons iets so precious, dat as ons kan verstaan wat hy eintlik vir ons probeer sê, sal ons enige iets doen om hierby uit te kom. Maar ons kan nie hierby uitkom sonder hom nie. Dis hoekom hy dit vir ons so sê. In Lukas sê dit 'n bietjie anders. In Lukas praat dit net van die koninkryk. In Romeine sê kom Paul en hy sê die koninkryk van God is righteousness, peace and joy. En hy interlink hierdie twee konsepte. Hierdie koninkryk is die waardevolste besitting wat ek en jy ooit sal hê. As ons weer dink oor hoe Jesus hierdie beskryf in die parables, hy praat van hierdie man wat in die veld loop en hy vind hierdie skat. Hy vind hierdie skat. Gaan en hy verkoop alles wat hy het om hierdie skat te kry. Kan jy sien die waarde wat hierin lê?
kan jy sien dat dit wat ons eintlik wil hê kan nooit compare met dit wat God eintlik vir ons wil gee nie. Dit is wat hy vir ons wil gee. Die probleem met koninkryk is dit demand ongelooflike baie dissipline en stewardship. Jy weet, jy kan nie iets so precious kry en dit nie steward nie. Dis waardevol. Dis precious, dit moet opgepas word. Ek wil gou vir julle hierdie parable lees, ons almal ken dit. Matteus 25 vers 14 tot 30. Het sê, for the kingdom of heaven is like a man traveling to a far country, who called his own servants and delivered his goods to them. And to one he gave 5 talents, to another he gave 2 talents, to another he gave 1 talent, everyone according to his own ability. And immediately he went on a journey, and when he who had received the 5 talents went and traded with them and made another 5 talents. And likewise he who had received the 2 gained 2 more also. But he who had received 1 went and dug it into the ground and hid his Lord's money. After a long time, the Lord of those servants came and settled the accounts with them. So he who had received 5 talents came and brought 5 other talents, saying, Lord, you have delivered to me 5 talents. Look, I've gained 5 more talents besides them. His Lord said to him, well done, good and faithful servant. You were faithful over a few things. I will make you ruler over many things. Enter into the joy of your Lord. He who also had received 2 talents came and said, Lord, you delivered to me 2 talents. Look, I have gained 2 more talents beside them. His Lord said to him, well done, good and faithful servant. You have been faithful over a few things. I will make you ruler over many things. Enter into the joy of your Lord. Then he who had received the 1 talent came and said, Lord, I knew you be a hard man reaping where you have not sown and gathering where you have not scattered seed. And I was afraid, and I went and hid your talent in the ground. Look, there you have it, what is yours. But the Lord answered him and said, you wicked and lazy servant, you knew that I reap where I have not sown and gather where I have not scattered seed. So you ought to have deposited my money with the bankers, and at my coming I would have received back my own with interest. Therefore, take the talent from him and give it to him who has 10 talents. For everyone who has more will be given, and he will have abundance. But from him who does not have, even what he has will be taken away. Okay. Daai is a harsh reality. En wanneer ek hierdie lees, dan dink ek outomaties aan wat Jesus sê in Matteus 6. Toe hy praat oor, ons moenie worry, hy begin net om hierdie konsep van koninkryk oor te dra, en hy sê, is die liggaam nie meer as net klere nie, en is die lewe nie meer as net kos nie. Jy sien wat ek dink, wat God eindelijk vir ons hier probeer sê, is dat ons lewe het so baie waarde, ons het so baie waarde om toe te voeg tot hierdie aarde, maar ons bly stak in die elementêre goed, die goed wat ons dink, wat ons gaan lewe gee. Want God het 'n plan vir ons. God het 'n droom vir elkeen van my en van jou. Hy droom oor ons, en dis nodig vir ons om in sy koninkryk in te beweeg, sodat ons droom saam met hom. Dat ons droom wat hy droom. Sodat ons lewens iets kan beteken. Ons lewens moet iets beteken. Andersins is ons net soos die mense wat smag na voorsiening elke dag, maar ons lewens beteken niks nie. Ons in hierdie koninkryk het die responsibility om te gaan en die koninkryk uit te brei. En ons moet dit meer maak. God is nie net tevrede dat dit wat ek was laas jaar, kan ek wees hierdie jaar nie. Daar's expectation van growth. Ek moet groei in dit wat ek gee. Ek moet groei in dit wat hy vir my gegee het. Ek moet dit groei, dit vat risiko, maar ek moet dit doen, want dis wat hy vir my expect. Hy expect die koninkryk in my om te groei. OK? Want ons praat baie oor koninkryk, maar dit is die fondasie van enigiets. As ons ooit oor geld wil praat, is dit die fondasie van waar ons moet kom, is koninkryk. Ons moet kan sien wat God sien. Soos ek nou gesê het, kan ons nie koninkryk en righteousness van mekaar skei nie.
En ek dink ons meeste van ons het 'n konsep, het 'n idee oor righteousness. Ons het die idee wat Jesus vir ons gedoen het aan die kruis, ons het die idee dat wat toe hy gesterf het, dat ons siel gered het, dat ons nou, die woord is right standing, is met God, wat het eintlik maar net vir my sê, dat ek nou in verhouding staan met my vader, dat ek actually na hom kan kyk as 'n vader. Maar right standing vir my, ek is nie 'n teoloog nie, maar vir right standing vir my het drie aspekte. Die eerste aspek is hoe sien ek God? Sien ek God soos wat Jesus gesê het? Sien ek God soos wat hy gesê het, dat hy is die enigste een wat goed is? Kan ek regtig sê, God is die enigste een wat goed is? Is dit hoe ek my vader sien? Hoe dink ek, wat is my persepsie van wat sien hy in my? Kan ek met vertroue sê, dat God na my kyk as hy seun? Dat hy my lief het? Kan ek met vertroue sê, dat wanneer God na my kyk, is ek sy seun, so ek hoef nooit rond te kyk na wat rondom aangaan, want ek verstaan wie ek is. Jy sien, righteousness is alles te doen met identiteit. Hoe kyk ek na myself? Kan ek na myself kyk met die waarde wat God aan my heg? Want dit gaan beteken of ek hier kan bly. Jy sien, die geveg is nie vir ons lewens nie, die geveg is nie vir ons geld nie, die geveg wat ek en jy veg elke dag is om in hierdie plek te bly. Dit is waar die victory lê. Ons hoef nie te veg vir wat ons het en wat ons moet hou nie. Ons lewe, hier is die geveg. Dis wat die vyand by ons wil roof. En hy gaan dit doen, exactly wat hy gedoen het met Eva, exactly wat hy met die jong man gedoen het. Ons sien iets met ons oë, whether it is in verdrukking of in oorvloed, sien ons iets met ons oë en iets trek ons hart weg van God af. So dit is belangrik dat ons aware is. Dit is belangrik dat ons hierdie kingdom mentaliteit kan steward. Dat ons dit mooi dit sal oppas, dat ons dit sal sien as die treasure wat Jesus dit maak. Psalm 43 vers 5 sê hierdie. Why are you downcast, my soul? And why have you disquieted within me? Hope in God, for I shall yet praise him, the help of my countenance and my God. Psalm 62 vers 5 sê, my soul waited silently for God alone, for my expectations from him. Kan julle sien wat koninkryk is? En vir geen oomblik sê ek, dit is net wat koninkryk is nie. Maar in die context waarvan ons praat, is koninkryk hierdie, is my sielsdimensie. Why are you downcast my soul? Dis David wat met homself hierdie conversation het, en hy praat met homself, want hy besef, sy siel moet hier wees. Sy siel moet sien wat God sien. Sy siel moet God ervaar. Lamentations 3 vers 24 says, the Lord is my portion, says my soul. Therefore, I hope in him. Okay. Ek weet nie eintlik of ons hier vanaf kan aanbeweeg eers nie. Ek honestly dink as dit so belangrik is as wat Jesus sê, is dit waar ons moet stilstaan eers. Ons kan maklik nou begin praat oor die beginsels van geld en wat kan ons doen aan geld. Maar hierdie is die treasure. Hier is waar ons moet stilstaan. Ek wonder of ons nie die volgende paar minute moet gebruik. Ek dink nie, ek gaan aangaan met die teaching verder nie. Ek dink ons moet hier bietjie stilstaan en ons moet God toelaat om goed in ons lewens te kom regtrek. Ons moet God toelaat. Jy weet, dis so amazing wat Jesus sê, is dit klink so far en dit klink so groot, dit klink so out there. Maar ons kan hom net vra en hy gee dit vir ons. Hy gee vir ons die koninkryk. Hy gee vir ons hierdie ability om te dink soos wat hy dink. Ons moet soos 'n kind dit ontvang.
So ek dink wat ons moet doen, Willie, ek gaan jou vra om net vir ons dalk so 'n bietjie musiek te speel. Ek wil julle almal vra om bietjie vas te staan, en ek dink ons moet bietjie tyd met God spandeer rondom hierdie konsep van koninkryk en die konsep van righteousness. En hom vra om ons die ability gee om te sien wat hy wil hê ons moet sien, om onsself te sien vir wie hy ons gemaak het om te wees. Dat hy koninkryk in ons lewens sal inbring. Weet die meeste van ons sit hier met 'n rede. Ek staan hier met 'n rede. Ek wil graag floreer in die lewe, maar ek sal nooit floreer in die lewe as ek nie hierdie ding in my lewe kan settle nie. Ja, vat die volgende paar minute en spandeer net bietjie tyd by God. Sit net bietjie by sy voete en hoor net bietjie wat hy vir jou sê oor sy koninkryk. Vra hom om sy koninkryk deel van jou lewe te maak.
Vader, ek wil vanaand vir elke persoon wat hier is vanaand bid, Vader, en ek sluit my in by dit. Here, en ek wil vra dat jy ons die grace sal gee om die realiteit van jou koninkryk te kan verstaan, Here. Here, dat jy 'n desire en 'n honger in ons harte sal sit om na te jaag die koninkryk van God. Here, ek bid vir die ability om dit te kan aanvaar, Here. Ek bid vir die ability om dit te kan steward. Ek bid vir die ability om dit op te pas, hierdie gift van die koninkryk van God wat nou binne in ons is. Here, dat ons die volheid van wat jy vir ons gedoen het en wat vir ons gegee het sal besef, Vader. Here, mag jy harte aanraak vanaand. Mag jy gedagtes aanraak vanaand. Here, mag anxiety en vrees en onsekerheid, Here, vlug voor die sekerheid van wie ons God is, Here. Mag ons koninkryk verstaan, Here, soos wat Jesus dit verstaan, soos wat Dawid dit verstaan het, Here. Mag ons sê dat met ons God spring ons oor 'n muur en ons loop 'n bende storm. Here, kom doen 'n werk in ons harte. Here, ons kan sien dat jy meer van ons soek, dat jy meer van ons verwag, Vader. En ek bid dat jy sal kom en dat jy hierdie realiteit in ons sal release, Here. Dat ons sal groei in ons understanding en ons knowledge van wat het is om 'n seun en 'n dogter te wees van die Allerhoogste God. Here, en ek bid dat jy ons sal help, Here, met ons Godbeeld, ons Vaderbeeld. Ek bid, Here, dat elke ding wat opgehef word teen die beeld van wie jy regtig is, Here, dat jy dit sal vernietig in elkeen se lewens. Here, dat ons jou sal sien vir die Vader, die goeie Vader wat jy is. Daar's niemand anders wat goed is behalwe God nie. Wat 'n privilege. Wat 'n privilege, Here. Wat 'n privilege om as jou kinders te kan lewe in hierdie tyd waarin ons lewens, Here. Om 'n lig te wees in die wêreld, om 'n antwoord te hê vir die wat raad op is, Here. En dis jy, Jesus. Jy is die antwoord. Ons eer jou en ons sê net dankie vir dit wat jy vir ons gegee het. Mag ons dit toepas in ons lewens. Mag ons koninkryk verstaan, mag ons righteousness verstaan, Here. En ons eer jou in Jesus naam. Amen. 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 Kan julle ek dink ons gaan net daar stop vanaand. Ons sal volgende keer regtig begin met beginsels. Die regte goed nie ek check nie. Ja, dankie vir hierdie aand en dankie dat julle harte oopmaak vir dit wat die Here wil doen. En ek hoop regtig dat my gebed is regtig hierdie is dat God regtig 'n groot werk in elkeen van ons harte sal doen. Dis regtig my begeerte, dis regtig my desire, dis regtig my prayer vir my en vir julle dat ons regtig dat die Here 'n diep, diep werk in ons harte sal doen. Dat ons regtig erg sal kan staan in hierdie wêreld. Jy weet, dis asof dinge raak nie makliker nie. Ons weet dit. Dinge raak moeiliker en dis met rede. Want dis tyd dat die seuns van God sal opstaan. Dis tyd dat die dogters van God sal opstaan. Dis tyd. So baie dankie julle, dankie vir julle tyd. Ek hoop julle het 'n heerlike week verder. Mag die Here julle seën en dan volgende week begin ons met beginsels. Ons gaan dit 'n bietjie behandel en dan gaan ons ook kyk na ons belief system. So ons het nou vir 2 weke lank het ons beliefs neergeskryf en ek wil graag hê hierdie week wat kom, moet julle 'n bietjie mediteer oor dit. En daar waar die Here vir jou begin wys wat iets contrary is tot wat hy sê, dat ons sal begin om beliefs in ons lewens aan te spreek, dat ons nuwe belief systems sal aanleer en dit sal aanneem wat in lyn is met dit wat hy sê. So mediteer 'n bietjie daaroor hierdie week en dan volgende week praat ons oor beginsels en dan sal ons ook praat oor ons belief systems. Jy moet 'n lekker aand hê.